Een van die vrae wat ons nog gekry het is, is dit veroorloof of geoorloof om my man of my vrou of my huwelik, my situasie, my uitdagings met my vriende te bespreek? Oeps. Hoe goed ken jy jou vriende? Het hulle dieselfde waardestelsel as jy? Het hulle dieselfde geloofsoortuigings as jy? Het hulle dieselfde interpretasie van God se woord oor jy? Het jy iemand nodig wat met jou saamstem, of het jy iemand nodig wat meer kennis as jy het om met jou te kan deel en met jou te kan praat daaroor? So kan ek met my vriende praat? Natuurlijk kan jy met jou vriende praat. Maar gaan dit daaroor dat jy jou maat eindelijk bietjie wil beswadder? Gaan dit daaroor dat jy eindelijk bietjie sympathie voel of nodig het in jou proces? Is om te sê, maar joh, jy weet, hierdie vrou vir my doen eindelijk maar dit en dit en dit en wat nou? Nou, een ding wat ek geleer het deur my werk, is dat vrouens is geneig om bietjie sympathie te soek by mekaar, as hulle met hulle huwelike praat. Mans is geneig om hulle vrouens bietjie te wil sleg sê, dat hulle kan goed lyk om oor die huwelik te praat. Dan word ek dink, die vraag is, kan ek my huwelik met my maats bespreek, gaan daar oor van, wat wil jy hê? Wat is die doelwit wat jy wil bereik? Wil jy sympathie hê? Wil jy eindelijk net vertel hoe goed jy is? Wat is die ding? Of het jy rare geestelike impak of raad nodig in jou huweliksverhouding? Wat denk jy? Weet jy, daar is een skrifgedeelte wat sê, ons moet nie in een kring van spotters sit. Psalm 1, ja. En ek hoor so baie keer om die braaivleis vieren, waar mense oor die huwelik baie spottender wys, eindelijk lelik praat. Van, jy sê nie, gelukkig is jy nie met my vrou getroud nie, of jy weet daarom nie waarmee ek sukkel nie, hoor. Jy kan maar baie hê om voor dankbaar te wees. Jo, julle, daai woorde het krag. En ons moet besef, dat elke woord uit ons mond spreek lewe, of spreek dood. En wanneer ek raad by iemand wil vra, moet ek baie seker wees, dat daai persoon is eerstens een kind van God, en hy dra rarig God se eer op sy hart. Want dan sal hy of sy vir my die regte raad kan geef. Absoluut. So ek hoor eindelijk dat jy sê hierso, dat ek moet seker wees, dat as ek my raad vraag, dat die vriend teenoor waar ek raad vraag, gaan die kennis hê, of die insig hê, of rarig die plek hê, om vir jou eerlik te antwoord, en nie te antwoord wat hy dink, of sy dink jy graag wil hoor. En selfs vir jou dan, vrou, hoor jy, ou maat, ek hoor jy kla nou een bietjie oor jou vrou, wat nou al hierdie goeders doen, maar wat doen jy? Ja. Is jy man van God? Is jy die ou wat in rekening gebring word in hierdie proces? Staan jy in verantwoording voor God? En so ook vir ons vrouens, om te sê, hoor jy, my vrou, is jy besig om jou man te respekteer? As jy so van hom praat, is jy besig om respect te toon teenoor die man? En kan God jou help, wanneer jy disrespectvol oor jou man of jou vrou praat, teenoor enige iemand, selfs in jou eie kop, gaan bedink hierdie dinge?